Op die 21ste September 2024 het Van Reenenspas tot stilstand gekom toe swaar sneeu talle karre en mense vir byna 'n volle dag vasgekeer het. Nou lyk dit of 'n soortgelyke scenario die komende Vrouedag kan afspeel. Ons advies: vermy die pas, veral vanaf Maandag indien moontlik. Intussen is daar ook sprake van sneeu oor Gauteng, so hier is die voorspelling. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hierdie komende lang naweek het ons soos in 2024 'n baie sterk afslaagweerstelsel wat gaan beweeg oor Suid-Afrika. Hy gaan vriesvlakke laag genoeg daal vir sneeu om te begin val vanaf Sondag oor die berge van die Wes-Kaap, die Karoo, hier in die Oos-Kaap swaar sneeu moontlik, veral oor die bergpieke en die dorpe naby aan die suidelike Drakensberge, asook Lesotho. Dan teen die vakansiedag en veral oornag tot Dinsdag is daar 'n moontlikheid van 'n mengsel van sneeu, donderstorms, ysreën en reën wat kan val daar in Noordwes, Gauteng en Mpumalanga. Hou in gedagte, die voorspelling is nog 'n paar dae weg en kan verander. Maar een ding is verseker, dit gaan ysig koud wees met wydverspreide reën en donderstorms die volgende paar dae oor Suid-Afrika, met meer as 40 mm wat gaan val al langs die suidkus. Hier in dele van die Oos-Kaap, veral die Wilde Kus, kan tot en met 100 mm neerstort en dan teen Maandag en Dinsdag gaan reën en ysreën asook swaar reënbuie val daar in die noordooste. Hier en daar kan tussen 20 en 50 mm val en onthou, hierdie is ysige, ysige toestande wat gevaarlik gaan wees en dit gaan ook gepaard gaan met winderige toestande. Soos ons kan sien, Saterdag gaan die wind al klaar optel hier al langs die suidkus en oor die westelike binneland, maar dit gaan veral winderig wees teen Sondag as gevolg van 'n hoogdrukstelsel agter daai koue front wat sterk winde gaan veroorsaak al langs die suidkus en ook sterk rukwinde wat ysig gaan waai oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Dit gaan seker maak dit voel nog kouer as wat die temperature vir ons aandui. Nou, dit gaan 'n sonskyn Saterdag wees daar in die noordooste met temperature so rondom 20 en dan kan ons sien soortgelyke toestande Sondag. Dit is eers teen Maandag wat dit koud gaan wees in die omgewings. Hier kan ons sien Saterdag temperature so in die middel 20s tot hoë 20s vir die Vrystaat en KwaZulu-Natal en dan raak dit heelwat kouer en winderig vanaf Sondag hier oor die westelike gebiede van die Vrystaat met 'n noordoostewind wat waai langs die kus van KwaZulu-Natal. Saterdag is dit winderig in die Oos-Kaap met temperature so rondom 20 en dan gaan dit ysig koud raak teen Sondag met sneeu wat gaan val oor die berge. Sneeu ook moontlik Sondag aand en Maandagoggend daar oor die dorpe naby aan die suidelike Drakensberge. In die Wes-Kaap gaan daai yskoue toestande en reën versprei oor die provinsie Saterdag en Sondag met wydverspreide reënbuie, veral Sondag oor die kusgebiede, swaar reën moontlik in sekere gebiede en dit gaan ysig koud wees met sneeu gaan val oor die berge. Dan in die Noord-Kaap is dit ook ysig koud in die suide met die wind wat wil optel Saterdag en dan teen Sondag gaan reënbuie versprei oor die suidweste, asook daar in die omgewing van De Aar met die moontlikheid van sneeu ook in die gebiede. In ons buurlande bly dit droog die naweek met net die wind wat optel Saterdag hier al langs die kus van Namibië en Sondag oor die kusgebiede van Mosambiek. Nou kan ons sien dit gaan ysig koud wees Maandagoggend oor Suid-Afrika en dit bly ysig koud die middag. Maksimum temperature gaan sukkel om te herstel. Dit gaan kouer voel as wat dit eintlik wys as gevolg van daai ysige wind wat gaan waai met wydverspreide ryp en sneeu Dinsdagoggend daar in die noordooste met 'n mengsel van sneeu en reën en ons kan ook sien temperature gaan regtig ysig koud wees Dinsdag, net so rondom 10 grade in dele van Gauteng, Mpumalanga, die Vrystaat asook die Oos-Kaap. So bly warm.